Jezus, jullie zijn echt van koosmak. William White is zo en ons gaan vandaag een beetje kook. Ons gaan in die bos en hier langs die kanaal, ek hoop ek hoef hier in te springen. Maar ons gaan een burger maken hier in die bos, een lekker sappige steak burger. Eerste schema kook, aie. Wat sê, William? Lekker. Hoop julle daar by die huis geniet het, soos het ons het geniet. Ja, nee, ons gaan het definitief geniet. Ja. Maar aie, een ding wat ek definitief nou, jy het gesê, ons maak een burger vandag. Waar is die bun? William, ek gaan die burgers een beetje aanpas. Ons doen vandag een bunless, of hulle noem het een naked burger. Maar ons praat Afrikaans nou, aie. Oké, dan gaan we kaalgat burger. Kaalgat burger, ja. Gaan we kaalgat burger maak. En, so ons los die ban, ek hou van die ban op die burger. Ons gaan die ban gaan ons vervang met een bykie groente, mushrooms, ja. Gebraaide ei, gebraaide tomatie. Ja. En ja. Oké, en ons kan seker hierdie jalapeno ook een bykie braai, nee. Lekker rook, ek denk ons die basis van alles gaan bykie gechaar word op die vlamme. Ja. En dan chop ons om en ons maak een net om die rook in te krijgen. Ja, laat dan sy rook element inbring, ja. Nee. Oké, okay, aie, gaan ons begin? Ons kan begin. Ga jij met die vlees begin, dan gaan ek wegspring met die tomaties en die aie. So kos begin om hierdie oukie nou bykie op te chop en mins te maak. Aie, staan jy maar net vast daar. Okay, wat doen jy? Wat gaan jy nou doen? Ek gaan hierdie tomaties so 1 duim dik skuive snij. Ja. Dit op die rooster sit, dat ons hulle net so bykie char. En okay. Sal met die ei en die jalapenos. Oké. Okay. Hier is een beetje vet in. Kan ons vet in die, is het recht om vet in hierdie? Ons kan vet gebruiken, ons kan botter gebruiken. Ja. Ons kan palmolie of coconut olie, kokosneutolie gebruiken. Ja. Ja, al die gezonde okay, so, goede. Oké, sê my, is die kaalgat burgers in hierdie receptenboek van jou? Ja, is. Is dan? As iemand by die huis wil gaan kyk, hier Real Meal Revolution boek, het enige laag oliedraad, hoë vet, recepte, is binnen in die boek. En ja. Oh, jy gaan ek nie, so ek gaan nie my band daar in kry. Oeps, ja, gat een stuk vlees. Jy gaan ongelukkig nie jou band daar in kry. Ek gaan nie dan my band daar in kry nie. Nee, ongelukkig nie. My band is bietjie groot. Ah, jou lyk ons vuur, het ons... Ja, die vuur lyk mooi, ek kyk om hier van die kant af. Ja? Sy vlamme is nog bietjie hoog. Ek dink ons wil meer kool hê as wat ons vlamme wil hê om te char. Anders gaan ons om pik zwart brand, ons wil dit ook hier doen hê. Okay, ek snij nou net alles basis in die helfte. En in ringe laat ons hulle kan braai op die vuur. Ek is basis klaar. Is jy klaar? Ja. Jy chop vinnig as ek is nog besig om die vleis. En ek is nie eens een professionele chef nie. Ek is besig om die... Ek is nog besig om die... Oké, okay, maar ek het die minste job gekry. Ja, myne... Ah, sorry, hy vlieg uit. Chop hom. Weet, ek moet nou hierdie in een minst kry, jy weet. Want jy is nou so... Jy wil nou weet wat in die bestanddele ingaan. Ja. Het lyk hier vir my, dit is die eerste keer dat jy met die mes werk. Ah, ja, nee, ek het... Kom jy daar? My mes... My mes het ek nou natuurlijk geleer toe ek my chef kursus doen. Ja. Eerste ding wat ons moes doen, is ons moes so twee sikke eie opchop. Jy weet het aan jou oor dan. Jy leer baie vannacht hoe om met jou mes te werk. So vir my moet een chef met een mes kan werk. As jy nie met een mes kan werk, bly by die huis. Een chef mes is maar sy beste vriend. Op Janne, kom smaak schoon. Dit is nou nie die vis wat op die Fokkedoor program was. Ja, die vis het teruggesoen. Die episode het die vis teruggesoen, maar ons het die episode nie so goed gedoen nie, aie, so moet nie praat oor die vis episode. Ons blijf dit uit, hopelijk doen ons op hierdie episode beter. Ja, skema kook is lekker. Mooi. Aie, hierdie kan ons gooi vir die vis. Ons kan met hierdie stikkies tomaties vir die vis gooi. Ek is seker jy kan. William, terwijl jy nog bezig is met die mins, kan ek vir ons so lang hierdie oukies op die
vlamme een beetje donker maak. Ja, ik denk dat we definitief daar op die vlamme krijgen. Dan zullen we beginnen char grill. Ai, ons gaan ons eigen gerookte eikie bietjie in ons mens ook inwerk. Ja, in die mens inwerk, nee. En ons rook element heel deurtrek deur die hele dis. Yes. Ai, hoe lyk my tyd? Hoeveel tyd het ek oor vir hierdie mens? Sê, hoe lyk my tyd? Jy is al 'n uur besig. Jy moet sê William, jy het 10, nee, hoeveel tyd is oor? Van net op jou countdown. Okay. Hou my raap my tyd. Jij kookt lekker, hè? Ja, je tomaat in middel deur gesnijd. Klaar gechop. Ek kook al. Ek het volgende keer gaan jij bietjie die mins maak. Ek het vriende met slaghuise. Het jy? Mm. Jy sê my nou, eers. Maar dankie vir die moeite. Waardeer dit. Ah, jy kom as tras jy raai jou. Ja. Nou kom jy die mins by hom gekry nie. Want ek het gedink daai gaan beter leef. Jy wil net hê ek moet werk. Dis hy. Woe! Jy red is hy gesluk, William. Nee, hy was op my arm. My hand is skoon, hy. William, gepraat van die knifing skills. Kokkedoor, hoe dit daar gegaan? Hulle het ook vir jou gesê, jou knifing skills is jou on point. Ja, hulle weet ek het seker gemaak, almal sien ek maak die dimensies skerp. Vingertjies op die regte plekke. Is dan terwyl jy dit nou sê, ek dink as die kamera so 'n bietjie nader kan kry. Ja, wil jy nie vir die ouens by die huis sommer 'n tip gee hoe om te werk met die mes en wat om te doen met jou hand? Ja, enigtyd. Kom ons vat sommer hierdie eie. So wat ons doen is as jy begin 'n chop, kan ons hierdie vir die vis gee. Ja, gee vir die vis. Hier is vegetariese visse. Sit daai vinger daar en daai vinger daar. OK. Nou moet jy hou hom hier aan. Hou hom hier op, want as hy skeef is hier, gaan hy obviously in jou vingers ingaan. Vinger insny. OK. Daar gaan jy mos nou wegsny. So hou hom hier gelyk. Ja, moenie daar staan en sny nie. Sny hierso, nee. Gelyk af. Ja, gelyk af hierso. OK. Ai. En wat jy nou doen, is jy trek daai vingers kos op begin los die kos. Kijk, trek hy vinger nou in. Sien raai gedeelte van jou vinger? Ja, op die nakkel. Ja, op hy nakkel, nee. So hou jou mes net daar en doen dit. Kom op. Nee, maar trek hom. Moet nie dit doen nie, nee. So dit klink professioneel. Ja, maar dit is nie. Daar is ouens wat dit doen, maar nee. Hulle het geleer by Jackie Chan. Okay. So kom terug. Sien jy hoe sy gevorm? Kyk jy sy gevorm daar. Mm-hmm. Hy het so nou jy wil hy gebruik. Dis daar vir 'n rede, sien jy? En laat die mes nie werk doen. Okay, so kom op. Sny deur die kos. Kom op. Sny deur die kos. Jy kan nooit jou vinger hier raak sny hier nie. Tensy nou daar gaan. Kyk maar as jy hom net daar vashou, sien jy? Kyk daar. Ai, so nou gaan ons, né? Kyk jy? Nou kom ons. Kom ons terug. Sny deur. Kom terug. Sny deur. Kom terug. Sny deur. Ja, jy tel die punt op. Asa, sien jy moet daai punt optel. Kom terug, sny deur. Kom terug, sny deur. Kom terug, sny deur. Sien jy? Die mes doen al die werk. Ai, het jy dit al gedoen? Nee, nog nooit. Hoe lyk hy vir jou, William? Is jy tevrede? Nee, baie tevrede. OK, en dan obviously daai was nou die sny en as jy nou hierdie wil chop, kan jy nou dit weer dieselfde. OK, nou kyk uit, as jy nou dit wil doen, moet daai vingertjie nie daar sit nie. Alles so hier en jy chop so, sien jy? Ja. Right, mooi. Volgende episode, maak ons se vis. Want dan kan ons kom vis vang. Jy maak ons vis vang. Maar ja. Hoe lyk hierdie mins vir jou? Die mins lyk mooi. Hy slagter vriend van jou gaan nie daai mins so kry nie. Hy gaan nie met sy masjiene gaan nie. Ja, ons groente kan nog 'n bietjie gaan. OK, so kom ons, wat ons doen is ons gebruik dalk nou 'n bietjie suurlemoen. Want hy bring lekker die sampioengeur uit. Suurlemoen bring altyd jou sampioen uit. Ja, so hy bring jou sampioengeur deur. Okay. Hulle hou van mekaar. Komplementeer mekaar. Ja, okay, komplementeer, is dit die woord? Ja. Eet jy baie suurlemoen? Ja. Is dit goed vir die ek gebruik suurlemoen saam met water. Ja, as van koeldrank te drink, suurlemoen en suurlemoensap met water. Is dit soos 'n Sprite Zero? Dis my Sprite Zero. Is dit jou Sprite Zero? Ja, okay. Jou Sprite Zero is 'n bietjie
kanaalwater en suurlemoen. Lekker. En daar het ons genoeg. Ons sit ons home sommer al lekker op haie hendel. Handvatsel. Dus nu met maar dit. Kijk, haie. Lekker sout hierkie. Kijk, ek hou van een black dog. Ken jy hom? Swart hond. Nee, nog nie. Jy het een swart hond. Ek het een. Een groot. Ja, jy het een groot swart hond. Ja. Is die jou spice hier nie? Nee. Black dog. Ek en Tyson is onskuldig. Ja, ek een black dog. Lekker gedroogde pepers en sout en swart peperkies daarin. Ons gaan nou een bietjie vars gekapte roosmarij ook hier inbring. Rooi vleis en roosmarij is getrouwd met mekaar, Aie. Hulle het nog geen moeilikheid opgetel. Ek wil nou net sê, hoe lang is hulle al getrouwd? Hulle is redelijk lang getrouwd. Ja, hulle het glad die moeilikheid met mekaar nie. Hy gaan ook lekker die sampioene en die geroosterde geertje uitbring. Swart peper, natuurlijk met rooi vleis swart peper, Aie. Ons moet swart peper aan kry. Lyk vir my mooi. Jy moet hom ook soos die TV ook hier. Goeie. Kom ons kyk. Hoe doen hy dit? Ja, hy moet so oor die elmboog moet hy val. Oor die elmboog? So daar, daar. Ok, het hom. Of waar is hy ander een dat ek altyd gekyk in Texas? Bam! Maar dan, daar stu hom so. Bam! Kan ek gaan die mushrooms snui, want jy sê ek het te min gewerk. Want hou vroeger het ek moes gesê, daar is een rechte manier, nee. Yes. Om hom fijn te kry, nee. Wel, hier is hy. Kijk hy, lekker char wat jy gekry. Ja, nee, mooi, hy, well done. En nou nie well done op, soos well done ei nie, maar well done. Nou pan in. Sien, nou, ja, nou gaan ek. Kijk hy, lekker ei wat ek nou kry. Oh ja. Met die smaak van die rook in hier. Ja, al die rook gaan nou hier deurtrek ook. Ons want ons het lekker roosmarij en ons het swaar peper. Aie. In die tussentijd gaan ek so lang hierdie groente begin chop wat boe op die patties gaan. Ok, hier sit weer op die chop techniek. Jackie Chan. So kan ek die groot pan gebruik vir die groente? Ja, vir die groente ja, laat ons daai. Vir die topping, aie. Nee, vir ons lekker topping, vir ons lekker geroosterde groente op die kant. Maar aie, jy moet eerst jou pan warm kry, sien jy? Jy moet saam met my kom leer het, aie. Jy moet jou pan eerst warm kry en dan moet jy goed ingooi. Is daar een rede hoekom die pan moet warm wees voor die botter? Want hy moet, aie. Ek hou nie van, ek is nie tevrede met die rede nie. Is dit die rede nie? Kijk jy nou, kyk wat jy nou gaan doen is, nou kan hy botterdalk, die sediment in jou botterdalk brand terwyl hy warm raak, sien jy? So as jou pan klaar warm is, gooi botter in, gooi jy goed in, kyk jy aie, is kos nie altyd bietjie veter nie. So maar ingooi dan, as hy weer terug op jou. Aie, aie, jy sê my, ek het nou minst job gekry hier. Ek wil nou net vir jou sê, ek verstaan eindelijk wat jy aangeneem, want ek is alweer voor jou klaar gechop. Mag ek nou nog bietjie botter by sit hier? Jy kan, nee asjeblief, sit botter by, die sampioene soek botter, onthou net ons raai suurlemoen skil hier so, nee? Yes. Ok, aie, so jy het nog botter ingesit, nee? Lekker sampioenetjie, drink die botter. Kos maak so, kos gooi een bietjie. Aie, waar is het lekker? Hier is het lekker. In die skema. In die skema. Ok, aie. So ons gaan misschien maar een rove pettiekie gooi. Ou kan nou rarig aan een klomp aan een geersels inbring. Namelijk, ek hou nog wat van die patty so straight forward as moendlik. Nee. En dan kan jy met jou bygoed kan jy weer bietjie, met jou bykosse kan jy, ja, kan jy ander geere inbring. Wie van die suurlemoenskil vir ons daar aangooi? In die pan? Ja. Ek gaan dit doen en dan gaan ek ook nou sommer die black beans bysit. Ja, asjeblief. Kijk. Hy is so, meneer, hier is nou obviously een kaal gat burger. Hy het sy kleren by die huis gelos, so hy kan maar so'n bietjie rof lyk, nee? Ja, nee, hy kan. En aangezien het hier by die kanaal is, weet ek van baie mense wat ook die kanaal kaal gat gebruik, so ons kan maar die burgers ook kaal gat. Gebruik hulle die kanaal kaal gat? Ja, hulle doen. Aie, jy weet ek het nog nooit in die kanaal geswem. Ons gaan dit net nou doen, William. Nee, ek gaan nie, aie, ek klim in die kanaal. Ons net eerst klaar kos maak en dan sit jy in die kanaal. Ek klim in die kanaal nie, hulle het al baie vir my gesê, jy sê van hartswater as jy nog in die kanaal geswem het. Maar dan weet jy dit moest. So, kyk, ek is super trots hartswater. Maar ek weet nie of jy my in die kanaal gaan kry. Ons gaan net nou sien. Jy gaan my definitief die kaal gat aankry. Nee, ons kleren aan. Maar kanaal gaan ons ry.
Ah ja, weet jy van die ook nie. Jy kan nie in Hartswater bly, in die skema bly en nog nooit kanaal gery het nie. Ja, regtig? Nee, daai twee werk net nie. Okay, Aie, gaan jy net 'n klaar bietjie botter gee? Ja, gee hulle klaar bietjie botter. Kan hy nie stiek nie. Ja, sy is pragtig. Maar kos jy nie opgewonde nie, Aie? Dit doen. Vooral goeie, lekker, gesonde kos. Nee. Gaat ons nou soen toe, nee. Waarom eet die visse ook vandag lekker? Ja, ek moet sê, ek dink die visse gaan ook vir die lou karp. Sorry. Lou karp? Lou karp. Ja. Oké, Aie, hierso het ons bietjie soet patat en rooi peper, nee. Rooi peper, ja. Rooi peper. Kijk, en hierso het ons lekker murgpampoentjies. En een beetje wortel. Baie min wortel, Aie. Hoe kom het ons min wortel? Die wortel is op die oranje lijst van die loukaap eet producte. So ons het maar net min vir, is maar meer prikleer. Oké, en so dit is amper nou jou compromise met my met die ban. Dis hy. Is dit die ban? Die wortel is die ban. O, oké, so dis nou die compromise hier. Ja. Ons eet nou natuurlijk, hoe eet ons patty medium rare? Medium rare, gezond, ja. Gezond. Hoe lang sal jy sê met een medium rare gaan? Nie lang nie, Aie. 5 minuten, 10 minuten. Maar soos ek gesê, ek vat hem altijd op maar op gevoel. Oké, Aie, so ons topping vir ons burger is reg. Die ban? Ja, oor die ban. Die ban is reg, Aie, die ban is reg. Ons geroosterde groente is reg. Kijk, Aie, lekker kleur wat hulle gekry het op die papier. Mooi. Ja, hy doen. Aie, een ramp so mooi lyk. Voor my roosmarijn nou hier uit. Nee. Right William, ek dink ons borde, patties is reg. Patties lyk mooi, Aie. Die borde is warm. Borde is warm, ons het hulle terug op die vuur. Ons wil lekker vir die veter element. Aie, hulle is warm hoor. Ok. Ons Aie, hoe lyk Aie, sy reg? Ja, sit hom een die kant en gaan ons so deel. So, moet ek hom so goed, Aie. Nou sy. Bietjie greens in die middel. Nou gooi ons bietjie ons roos wees hier in die middel. Is die ons boel oor? Nee, hier in die middel sien. Ok. Aie, lyk lekker. Ek geloof dit gaan wees. Ek ons bietjie hierdie oukie het nie. Nou sy. Aie, wil jy die boer gewoon? Ek sal hom opzit. Sit jy boer. Lekker. Aie, mens gaan nie dink, jy gaan hier langs die kanaal. Het jy al in jou jong daar so kost gemaakt hier langs die kanaal? Nee, ons het ander prioriteite gehad in die tyd. Ek moet sê, die jong kwam hang nogal uit hier. Dis ons strand hierdie, nee. Ek meen, as jy wil see toe en jy is in Hartswater, is dit waar hier kom? Dan sit, want daar val die tomaten nou af. Oké, mag ek my hand gebruik? Jy mag. As jy nou jouself December maand, nog in die schema afvind, waarna toe gaan jy vir bietjie see? Kanaal toe. Kanaal toe? Ja. En nou gee ons jou nog een beter rede om kanaal toe te kom. Te kom kost maar, gaat burger, swem. Ja. En jy aie swem. Met of sonder kleren. Ek gaan nie swem nie aie, ek gaan nie in die kanaal spring nie. Tsing tsong tsa. Ok, as hy kost gooi maar. Tsing tsong tsa. Daar verloor jy hier. Nee aie, nou wees. Kras, hy kan nie. Nee, hy kan nie, hy gaan kanaal rui, sorry. Aie. Right, kos is op die tafel. Dink ons moet gaan kost proe. Kost, ja, kost proe, kost kan ons een klein gebed sê. Ons kan. Jesus, baie dankie vir die geleentheid om hierdie lekker kost te kan maak en dat jy teenwoordig was en dat ons hierdie kost saam kan geniet. Amen. Amen. Ok, en Aie, so kyk, kost kom terug hierso. Kan ek begin op die patty, wat het ons gemaakt? Yes. Ons het lekker kruiskuip gevat, ons het het opgechop in mince, en ons het die eie gebraai, gerooster, dit opgechop, daarin gegooi, bietjie rosmarijn, swart peper, van jou swart hond, en die sout. Dit was toe ons patty, nee, so makkelijk soos dit. Ok, patty gevorm, botter opgesit, en die kaasbrand op die rooster nie. Ja, en toe het ons, dit ons lekker murgpampoentjies en soet patat, rooi peper, klein bietjie wortel hier ingegooi vir ons groente element, nee.
Okay? Dit ook gerooster. Dit ook gerooster. Alles gerooster. Alles gerooster. Alles wat jy by die huis kan doen. Okay, hierdie lekker cowboy boontjie mengsel. Wat het jy hier ingesit? Okay, dit is swart boontjies. Ja. Mushrooms, eie weer eens wat ge char was. Ja. Tomaties. Ja. En ja, dit is basies dit. Okay, en nou wat? Jy het nog grof opgeskryf, bietjie suurlemoenskil, swart peper, sout. Ah, gaan ons net maar bietjie opsny. Ek dink ons moet maar opsny en dan kan die kameraman en die producer van die video. Kan ons dan kan ons kom kan die crew ook bietjie kom eet. Ja. Nee. Kyk, kos eet 'n bietjie. Mas hy. Lekker. Well done aye. Well done op 'n lekker kaal gat. Dankie. Dankie William. Dit is so lekker. William. Cheers aye. Lekker aan. Dit is mos Afrikaans om sê die cheers en om sê stoele. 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 Hy was om trendstoele. Ek het 'n lepel nodig. So I mean ek garnering is hier, nie net jy moet jou garnering kan eet ook. So kom ons sê ek daar het ek nou my maak my nou lekker lepeltjie maar hy uit. Mooi. Jy moet eet lekker in die bos. Ja, dit was nou werklik lekker. Maar kyk, rock paper scissors is rock paper scissors en ongelukkig het ek hierdie ene verloor. En ek is nou amptelik 'n kanaal af. Hoe's hy? Sjoe. Dankie aye. Ja, het hom. Eerste kanaal. Eerste kook. Kyk ons vir die reis. Ja, maar kook. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Subscribe asseblief en share hierdie video en sien julle volgende keer.